Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Woensdagoggend. Vriende, ons gaan voort met Jesaja 35 en ja, die teks wat ons vanoggend lees, seker een van die heel mooiste tekste in Jesaja. 'n Teks wat vir mense kom moed gee. Weet jy, my gebed is so vanoggend dat dit ook vir jou mag moed gee en jou mag versterk in jou geloof. Hoor hierdie mooi teks vanaf vers 3 af. Maak die slap hande sterk. Versterk die wankelende knieë. Sê vir die wat angstig is: hou moed. Moenie bang wees nie. Kyk, hier is julle God. Die wraak kom, die vergelding deur God. Hy is die een wat sal kom en julle verlos. Dan sal die oë van blindes oopgaan en die ore van dowes sal oopgaan. Dan sal 'n verlamde spring soos 'n wildsbok en die tong van 'n stomme sal jubel. Want in die woestyn sal water uitbars, strome water in die Araba. Die uitgedorde grond sal 'n vleiland word, 'n dorsland vol waterbronne. Op die lêplek van jakkalse waar hulle gaan lê het, sal daar gras met kalmoesriet en papyrus wees. Daar sal 'n gebaande weg, 'n pad wees. Die heilige pad sal dit genoem word. Onreine sal nie daarop verbygaan nie, maar dit sal vir die wees wat op die pad hou. Sotte sal nie daar ronddwaal nie. Daar sal geen leeu's wees nie en roofdiere sal nie daar kom nie. Hulle sal nie daar aangetref word nie. Die wat losgekoop is, sal daar langs gaan. Die wat deur die Here vrygekoop is, sal terugkeer. Hulle sal in Sion aankom met jubelkrete, met ewige vreugde sal hulle gekroon wees. Blydskap en vreugde sal hulle oorweldig, en verdriet en 'n gesig sal wegvlug. Sjoe. Verdriet en 'n gesig sal wegvlug. Nee, maak die hande wat slap is sterk. Hier kom 'n bemoedigende woord, dat die Here gaan hierdie volk weer red. Hy gaan hulle kom verlos. En dis so mooi as hier staan: die wat losgekoop is, sal daar langs gaan. Die wat deur die Here vrygekoop is. Vriende, dit is waar vir my en jou. Ons is nou in die kerklike jaar, in die tyd van Paase, tyd net na Paasfees, waar ons dit gevier het. Goeie Vrydag was nou net klein rukkie terug, waar God ons losgekoop het. Jy is vrygekoop. Jy is gekoop. Jy behoort aan die Here. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie pragtige teks. Here, gee dat dit ook vandag vir ons mag moed skep en moed gee. Help dat dit ook ons geloof sal bou. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.